Goedemorgen, geliefdes. Hoe gaat het met u? Goed, dankie. Met mij gaat het ook goed, baie dank. Ik vraag altijd voor die gemeente, hoe gaat het? Alles is goed, maar niemand vraagt mij hoe. Mijn vrouw vraagt mij daarom zo af en toe. En dankie, Karie, voor die mooie woorden. Ik weet waar en al die dingen niet, maar het is goed om die Here te kan dienen. Het is een voorrecht om vanmorgen samen met jullie te wees. Ik voel klein, want ik tel baie geleerdheid op. En ik voel niet waardig om voor zo'n uitgelezen gehoor te praten. Maar ja, die Here het ons geroep om het te doen, so ons probeer maar ons best. En die Heilige Geest doen die rest. En ons het een vaste vertrouwen dat die Heilige Geest ook in elkeen van onze werk zal doen. Omdat ik in mijn hart en mijn ziel en Ina in ons hart een evangeliste is, het ons niet baie onderwerp om oor te gesels. Eerst is jy gereed, jy in ons onderwerp, en dan gaan. Pastore sê kom, evangelist sê gaan. Jesus, jy weet, en dan natuurlijk, ik praat graag oor die Heilige Geest, oor die doping in die Heilige Geest, ik praat graag oor die noodzakelijkheid van een ernstige herleving. Ek is naïef, maar ik geloof vast, als die kerk herleef in Zuid-Afrika, zal ons land gered worden. Ik geloof die rede vir die situatie is hoofsakelijk, en vergewe my, ek denk ons moet het aan die voeten van die kerk lê. Het is nie baie jare terug waar die kerk baie krachtig was, dat journaliste gaan aan die vergaderings gegaan het en terug rapporteer het oor die wonderwerke en die groot goede wat daar gebeur. En nou lees ons net van die ouwens as hulle in sonde val. So, ek glo as die kerk, u en ek, sal verander, dan sal haar leven kom. En as haar leven in die kerk kom, sal het sprei. Ja. Ek het hier verlede week daar gepreek, nie dieselfde preek vandag preek. Maar, ek denk jy van die groot foute wat ons gemaakt het, is ons het gewag vir haar leven om in ons leierse levens te kom. Ek kyk terug na al die IOG, die IFM, allemaal van hulle, wanneer praat hulle, wanneer kom hulle uit? Toe lees ek boek van Hello Stegen, hy is een Hollandse boek, opwekking begint by jezelf. En dit praat hart in my hart in. Ek moet verander, want hier is waar haar leven begin. Amen. So, ek wil met hart op jou self sê, haar leven begin in my. Amen. As julle nie dit sê nie, sal sy dit sê. Ja, maar voor ek nou ernstig raak, net een story, miskien het ek vertel, vergewe my, het gaan om een van die Griekse filosofe, ek kan nie sy naam onthou nie, maar hy was een verskriklike goeie spreker. Toe kom die jong mense by hom en vraag hulle, kom sê, is Plato's vriend. Plato's vriend, hoe is dit dat jy so geweldig krachtig kan bedien? Dat jy so groot orator is? Nou, hy spreek Engels toe dit. So he said, every time that you have to preach or to make a speech or something like that, you fill your mouth with marbles until it's full, to overflowing, and then you preach. And every time thereafter, that you preach or deliver a sermon or whatever, talk to public, whatever you do, you remove one of the marbles. And by the time that you've lost all your marbles, you will be a good orator. Ek het nou lang al my marbles ek al 30 jaar terug. So daarom bid ek maar, Here, wees genadig, open die oë van my verstand.
Geef mij wijsheid, geest van wijsheid en openbaring over die woord, voor al die mysterie van die woord van God. Amen. So, dit is waar ons is en ek wil net graag weer sê, dankie van Ben. Ja, en Carrie het my voorgestaan, A.W. Tozer, Leonard Ravenhill, en Alai Tori, Watchman Nee, allemaal mannen wat ernst maak met die woord van God. En ek is so dankbaar daarvoor, Carrie. Ek reis die wereld vol, en dit is nie baie gewilde onderwerp, maar het is baie krachtig, en ek dank die Heere daarvoor. Ek wil vanochtend net met jou bietjie paar gedagtes deel, oor die Heilige Gees, en ek gaan vir jou hele stukkie lees uit die mooie Titus, hoofstuk 3, vanaf vers 3. Heere Jesus, bid dan net dat jy asblief die hand oor ons sal hou, dat jy my mond sal aanraak, dat ek die waarheid sal preek. Heere, jy kan nie, wonderbaarlik, jy is God, jy kan die woorde van my mond, as ek nie reg is, nie verander voordat by die oor van die woorde dat kom. Want ons het nie meer tyd van ons in spraakies nie. So help my Heer om die dienst weg te wees weer vanmorgen. So dat die naam verheer het sal op. Titus 3 vers 3, want ons was ook voor onverstandig, ongehoorzaam. Ek wonder met hoeveel mense rijk in die goed. Dit is alles ek, in my busy days, ne. Want ons was ook vroeger onverstandig, ongehoorzaam, op een dwaalweg, verslaaf aan allerhande begeerlikhede en sinsgenot. Ons het in boosheid en afguns gelewe. Ons was hartlik, en het mekaar gehaat. Maar toe die goedertierenheid van God ons verloster en sy liefde tot die mens verskyn het, nie op grond van die werke van gerechtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing deur die Heilige Gees. Iemand sê halleluja. Wat hy ryklik uitgestort het op ons deur Jesus Christus. Ons verlosser, so dat ons geregverdig deur sy genade afgename kan word oor die komstig die hoop van die ewige lewe. Nou daar so baie in die skrif, ek kan baie lang daar oor pyns en gesels. Maar ons het allemaal maar deur moeilike tye gegaan met COVID. Ek dink nie, daar is een persoon op planeet aarde, miskien daar in die bos in Afrika, wat nie gehoor het, maar een persoon in die meer beskaafde wereld, wat nie op een of ander manier aangeraak is, dier die tyd 2 jaar wat verby is nie. En ons het allemaal baie uitdagings gehad, in ons weesbesigheid, in ons politiek, in ons skole, in ons colleges, oral was daar maar, wat ons in ons lewe uitdagings, in ons gesinslewe was baie groot uitdagings. Skielik is man en vrou by mekaar, ons nooit by mekaar, vir dag en nacht, en groot probleme het ontstaan. Goed is het gebeur in baie van die ouwe garde, pilare in die gemeentes, en ons kry hierdie rapport oor al langs gaan, wat net nie terugkom kerk toe nie, en hulle bly net weg, en hulle wil ook nie meer terugkom. Dus ek weet nie wat hulle gaan sit en luister het na opnames en goed nie, mens hoop maar so. Maar ek hou nie van die opnames nie, want ek dink, ek praat preek nog so lekker, dan sê die ou die ding af. So ek hou nie daarvan. Ek gaan maak een kopie koffie, nie moet ek verstaan preek. Maar vir baie het hierdie lewe begin gaan om te oorleef. En ek glo nie, dis God se idee vir sy kinders, dat ons net sal oorleef nie. Hy wil nie hee dat ons moet deel word van die oorlevingsstatistiek nie. Want die uitdaging en die roeping vir elke Christen, vir u en vir my, is om een verskil te maak en nie net te oorleef nie. En ek glo daarom is die Heilige Gees
so uitgestort vir ons, soos wat ons in die skrif gelees het. Ons moet nie net spook om dit te maak nie, maar om 'n impak te maak in ander mense se lewens. Die Here Jesus in Paulus en Johannes gee verskillende verklaar hy homself op verskillende maniere. Ek is die weg, die waarheid, die lewe. Ek is die deur, ek is die goeie herder. Ek is die Alfa en die Omega. En die lys is amper eindeloos soos wat hy homself openbaar aan ons wie hy is. En dan sê hy ek is die lig van die wêreld. En hy het al daai ander tientalle ek is 'n vat hy een van hulle. Ek is die lig van die wêreld. En hy He commissioned us to become the light of the world. Yeah. Amen. Is dit nie? Dis u en my werk. Yes. Dis 'n opdrag. Dis nie 'n gawe nie. As ons Christus bely, dan is dit ons lewe om ander te help om te oorkom, om nie deel te word van statistiek nie. En ons kan dit nie deur ons eie vermoëns doen nie. Weet ons kan mense bemoedig uit onsself en alles, maar daar is iets dieper nodig. Om te doen, weet jy, in die moderne tyd, ek het nou kan nie die so goed gedoen vroeër jare, want ek is 'n baie groot introvert, dus kom net so om. Dis nou my swakheid, as ek een bietjie huil, dan loop my neus. Het ek nou kan nie so goed gedoen om bietjie meer extrovert te rol, dit het regtig nie gehelp op my straat. Maar nou daar so is dit, jy weet, jy moet die inner man stook, so dat jy kan, weet, leer jy om te staan en om te praat en al die goed is, so dat jy nou indruk kan maak. En so dat jy kan oorwinnend wees in situasies. Dit gaan daarom, dat jy nou nie last is, nie elke keer moet jy die story waarmee jy bezig is, moet jy die tops uitkom. En toe sien ek is soos om vir 'n poedel wat mooi geskeer is, jy weet, alles buite reg en dan sê jy vir die poedel, hier kom 'n klomp leeu's. Maak wakker die leeu binne in jou. En jy kan nie die leeu wakker nie, want hy is te klein, hy is nie daar nie. So, gaan ons deur daai tipe van goeders, is nie hoe ons mense gaan help. Ons moet die lig van die Here binne ons hê. Ek het hier geskrywe, sonder die Here kan ons niks doen nie. Dis baie negatief is dit nie. Ek sien na Dale Carnegie nie. Maar, ons is tot alles in staat, deur Christus wat ons krag gee. Yes. Is dit nie amazing? Yes. Met my God loop ek oor 'n muur. Ja. En, nee, met my God loop ek 'n bende storm. Ja. En ek spring oor 'n muur. Ek lees het vanmorgen vir iemand daar om myself oor die muur spraak. Ons het meer as selfmotivering nodig. Ons kan nie, hierdie hedendaagse uitdagings het baie krag nodig om het regtig te maak. Baie mense kry baie swaar. Maar ons werk is om 'n impak te gaan maak. Waar ons gaan moet ons probeer die lig wees. Nie net probeer nie, ons is die lig. Ja. Ons glo dit of ons glo dit nie. En as ons dit glo, moet ons dit doen. Amen. Nou, soos ek sê, ek is 'n introvert en ek maak nie makkelijk vriende nie. En nou praat met elkeen langs die pad. Oor ons te praat, mense. En bid ek nou dat ek ook bietjie so sal word. Nou kyk ek waar is iemand wat hartseer is, dan bid ek vir hom, weet. Ek het nog nie daai guts om te loop en vir hom sê, hey, ek sien jy is hartseer, nie kan ek vir jou bid. Alhoewel, toe ons tot bekeer gekom het daai jare, was ons regtig 'n gevaar vir die samelewing. Ek het elke ou gesien wat na by my kom, het ek gewonder is hy bekeer. En as gaan hy sê, kom ons gaan vra hom. Ja, ek kon daarom 'n paar by die Here uitkry, so, maar 'n paar daarom nooit een blauwe oog gekry nie, maar in elk geval, ons het maar net aangegaan om die Here se werk te doen, te probeer om lig te wees, nou nog, en daarom, omdat dit nie nog wel een moeilike saak is om te doen, wil ek met jou praat oor paar dinge wat uit hierdie skrif uitkom, en ek lees het weer, die vernuwing van die Heilige Gees,
wat hy oorvloediglik oor ons uitgestort het, deur Jesus Christus, ons verlosser. Die ding wat my tref het in die laaste jare, is dat ons bid vir dinge wat ons reeds het. Die staande, dis in die verlede tyd geskrywe, wat hy oorvloediglik oor ons uitgestort het, deur Jesus. Is nou. As ons Christen is, dan moet die goed werk in ons lewens. Kan ek amen? Amen. So kom ons kyk net na die disippels voor die uitstorting van die Heilige Gees. Hulle was alreeds besonderse mense gewees, weet julle dit? Voordat die Heilige Gees Pinksterdag was, hulle was opregte disippels, want hulle het alles gelos om hierdie Jesus te volg. Vrouens, kinders, skoonmoeders, papegaaie, poedels, alles gewonend om gevolg. Nou, paar keer al gebeur dat een of ander iemand vir my sê, ek wil so graag doen wat jy wil doen en wat jy wil doen en ek voel in my hart, en hy dag het so pastoor vir my dit gesê, en ek sê vir hom, Hennie, hoekom doen jy dit nie? Hy sê, voel is een roeping, is een hartsaak nie. Hy sê, man, ek kan nie my drie hondjies hier los. Ek toch, drie hondjies nou tussen hom. Siel en God moet staan. Dit is skandelik, is dit nie skandelik nie? Ja. Hierdie disciples was al reeds kinders van God, hulle het Christus ontvang, Johannes 1:12, wat baie duidelik sê, hulle is nie gebore uit die wil van een man, of uit bloed, of uit nog iets nie, maar deur die Gees van God. Ek dink ook waar stadie met hulle al die ding gehad, ek glo hulle was bekeerd, ek glo hulle was een met Christus, Jesus, as jy Johannes 17 lees, dan sien jy, en hulle het die vermoë gehad om baie goed te kan preek. Lukas 9:6, en hulle het uitgegaan en dorp vir dorp deurgegaan en oral die evangelie verkondig en siekes gesond gemaak. Ek dink hulle het baie goed gepreek, as nie soos die ouder daai vloed daar in Natal nou daar gaan nie toe, sy nie by die huis nie, sy huis is bietjie laag toe. Bille huis toe, sê sy seun, hoor jy so, ou seun, is my preke nat geword, hy sê, nee, pa, is nog net so droog, soos al. Hulle het een PhD gehad in bediening, hoor, Matteus 10 vers 1, hy mis met hierdie eindelijk in Engels lees, maar hy sê, en nadat hy sy 12 disciples na hom geroep het, het hy aan hulle mag gegee oor onrein geeste, om hulle uit te drijf, en om allerhande siektes en allerhande kwale te genees. En as jy Engels lees, meeste van die vertalings praat van, they received power to heal and deliver, PhD. So hulle is allemaal al reeds een PhD gehad. Hier is maar net een paar van die dinge wat hulle voor die wonderlijke uitstorting van die Heilige Gees gehad. En hulle het gehad omdat hulle 3 jaar lang in die skaduwee in die voetspore van Jesus gevolg het en in die grootste Lani Bybelskool ooit gewees het. Die wonderlijke. En dis wat alle Christene behoort te hê. Selfs die wat nie eens glo in die doop in die Heilige Gees nie, moet hierdie goede hê. Want dit is wat het so sê. En hulle het dit nog nie ontvang nie, dan moet hulle daarna streep en daarna werk om dit te ontvang, want dis wat die woord van God sê. Amen. Ek is baie keer baie kwaai as ek preek. En dit miskien soos hulle het dat Rywens hier. Well, I said, I received many invitations to preach, only once. Hierdie dinge is vir die wedergebore kind van die Here standaard toerusting. Iemand met my kom praat, is ons klaar, maar iemand wat met my kom praat, is ek nie reg is. Maar glo dit is so. Maar daar was een belofte van baie meer. Gaan wacht in Jerusalem. En toe gebeur, daar was een gereis soos van een machtige wind, en tonge van vuur wat op allemaal kom sit, en hulle praat in tale, 17 of 18, 16 verskillende tale, hulle verheerlik God, en na hierdie totale uitstorting, was daar een totale transformatie, een verandering, en ons ken dit, ons weet altyd, en ons haal altyd aan, oor die sprekende tale wat gekom het, ons haal aan oor die boldness van Petrus en al die ander getuienisse en die vrymoedigheid om 'n getuienis te wees, al die wonderlike dinge gebeur.
Maar hulle het meer gehad. Ja. Ek wil graag na vier goed te kyk. Het ons baie tyd? Ja. Ja. Lekker kerkie. Omdat hy die Heilige Gees oorvloedig op ons uitgegiet het, het ons bonatuurlike vreugde. Yes. Oh man. Oeh, ons klomp met die kerk en hulle gezicht is so lauw, gelijk om allemaal dood te gaan nie, sonder die Heere Jesus. Laas week, toe ek het terug, preek ons in Genoobie, en naast twee kerke, stop by die, ons nou een paar keer, maar hierdie keer kom ons van die onderkant af op, en stop en stap, loop na die kerk, en ek smaak vir allemaal, want ons het al lach. Maar niemand glimlag terug. Wat een goede plek is. Waar het hier gebeur? Ons kom met die deur en die deur gaan op en sien, jeg, hierdie ons het groot veranderings gemaakt. En hierdie paar maanden, want hulle het pastoor is weg, en hulle pastoor. Het is een groot saal. En ek groet in die oom by die deur, sê, hallo, Johan, weet nou, ek kan sy naam ben, maar ek weet, ek het hom al gesien. Hy sê, are you coming to preach here? Are you preaching here this morning? I say, yes. I say, no, you don't. You preach next door. Ek was by verkeerde kerk uit. Maar ek hoef om ek die story wil tel. Maar wat ek gesê, hulle is so sad. Hulle lyk af of hulle kwaad is om hulle met kerk te kom. Maar nou ja. Hierdie vreugde wat ons het, ons het die liedjie gesing, this joy that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it and it's not going to take it away. Amen. Twee jaar terug sal ek hom nou gesing het, maar ek sal nie dit aan dit. Dit was nie net een kortstondige vreugde nie. Die Engels het joy and happiness. Nou, dat peace, vreugde. Joy and happiness, ons het vreugde en blydskap. Geluk. En geluk, ja, geluk. En ons is gelukkig wanneer daar geld in die bank is, ne. En ons hou braaivleesie kan eet saterdag aan, dan is ons gelukkig. En woensdag bietjie biltong, vanmiddag eet, dit is ons baie gelukkig. Maar al hierdie seëninkies en hierdie vreugdekies gaan verby, as die dieselprys aanhou styg. Maar ons het vreugde, omdat ons een sekere kennis oor sekere mystieke en wonderlijke dinge in die Godse woord ontvang. Ek dink is wat my die blyste maak, elke keer as ek iets niets ontdek in die woord van die Heer. Kom hoor dat ek iets naaks ontdek, ek sê vir Kali, jy geweet 2 Samuel 18 en Psalm 18 is identies dieselfde. Wie van u dit geweet? Ek kon nie, ek weet nie te sê daar drukfout in die Bybel is, maar woord vir woord. Dit was nogal vir my wonderlik geweest om dit uit te vind. Nou het ek nie lang as Psalm 18 gelees, so gaan ek aan my mark om lees, dat ek net sien, want daar is een klem opgelê, sy 2 keer dieselfde woorde, en so aan in het. So, ons het vreugde oor hierdie goed, bijvoorbeeld sy opstanding. As het nie vir sy opstanding was nie, soekie was ons nie hier vandag. Ja, is waar. En wat een groot, as ons nou stil sit, ons begin dink oor hierdie goed, wat een groot manipulatie in die geestelike realm om dit te gereel het vanmorgen. Is dit nie wonderlik? En dit is alles omdat hy opgestaan het in die graf. Ons is nie meer een slaaf van vrees. Dit is een groot wonderwerk. Hoeveel mense is slawe van vrees? Dit is eindelijk, sielkundige sê, is een van die grootste probleme vandag. Mense is bang. Dit blyk my bang om dood te gaan. Wie van die is bang om dood te gaan? Dat moet jou praat achterna, hoor, jy hoef nie bang te wees. Nou kom die duivel, en hy praat met die pastoor, hy sê, jou 1000 mense, ek kom, hier is baie mense, ek gaan 100 van hulle vannacht kom haal. Volgende ochend, hier kom die duivel terug, en die pastoor hardloop, hy sê, jy het gejok! Hy sê, nee, ek het nie gejok nie. Jy het gesê, jy het hom 100 haal, maar hy is 1000 weg.
Hy sê nie, ek het dit met 100 gevat. Die 900 is dood oor worries. Dat is self dood geworry. Dit is nou snaaks, maar dit is nogal al waar. If you worry, you die, man. If you don't worry, you also die. So why worry? Moet nie. Why die? Wat een vreugde is dit om die mystieke geheimenisse en die noodzakelijkheid van die waterdoop te verstaan. My goodness. Weet jy, dit is een van die wonderlikste dinge nou die wedergeboorte is om die raai water te gaan. En daar uit te kom. En die dinge wat gebeur, die symboliek daar, die tyd laat ons toe om al die goed te preken. Wat een vreugde om die verborgde raaisels van die noodzakelijkheid van die broodbreek te verstaan. Ja. Ek dink altyd aan die Emmausgangers en hoe sy hande gesien het, die manier wat hy broodbreek en hy kort ken om. So, van die tyd dat ek die openbaring het, as ek hierdie sien en ek sien brood op een breakfasttafel en dink ek aan die nagmaal. Maar mense verdraai die goed, as jy weet, ons preek in op een konferensie en help ons hoop en sluit af die sondagochtend met een groot gesamentlike diens van allemaal al die verskillende kerke wat wil en ons maar gaan afsluit met broodbreek en allemaal staan nou reg, die hokies, die baie mense met die snoebokies met die brood en alles reg en ek maak die uitnodiging en omtrent 1% reageer en die hoofd nou tot my nie verstaan. Praat ek in Engels. Misschien nog 2 of 3 kom uit, niemand kom. Ek gaan na een van die leie pastore toe, ek sê, wat gaan hier aan? Hy sê, nee, dis nachtmaal. Jy doen dit net in die nacht. Ach, hier in die genaam. As dit is wat nachtmaal beteken, how far do you have to go? En as ek een wonderlijke mystieke, as ek dinge, en ek geleer, elkeen van ons sal kan bijvoeg oor wat ons vanmorgen gehoor het en verwondering staan omdat die Gees oor ons uitgestort is. Wat een vreugde het ons omdat ons mag het oor sonde. Amen. Jo, dit is een lekker preek, die omwinning om so 3 weke teruggepreek. Jy moet mag het, jy het mag oor sonde. Amen. Jy moet nie vraag daarvoor. As jy belei dat jy weergebore Christen is, sonde heers oor jou nie meer. So moet jy my sê, jou opa was een uur en daarom het jy een temperament nie. Dit word afgesny deur die bloed van die lam. Oor die feit in is Romeine 6. Romeine 6 is jy nog steeds by Romeine 6. Sê jy wat sy mysterie is daar in die geleerde man om van 30 jaar. Ja, so dit vir my is hierdie asemromende goed, is ek raak opgewonde daaroor. Wat 'n vreugde om die praat van tale te hoor. Sal ek ooit vergeet vir suster, was dit Rita, wat so 'n tale gepraat het, daar in haar teespoor. Eerste keer toe ons haar hoor, die eerste paar keer. Toch, het is Portugees of iets. Dit is een roosel. Roosel. Het is Portugees geweest of iets. Toen is het talen. Wow. Toch, maar ek sal heel erg met die goed praat. Die voortdurende vreugde om die voortdurende tegenwoordigheid van die Heere te hee. Hy was boe, maar hy daal neer. Hy gaan weer op, dan stuur hy af. Is dit nie amazing? Die Heilige Gees kom nie om ons as weeskinders achter te laat nie. Maar volgens sy belofte, ek sal jou nooit begewe, of ek sal jou nooit verlaat nie. Amen. En die wereldse geluk is soos om met 'n piesangsmile te loop, terwyl ware vreugde sigbaar is in die oë van die gelowige. Ek en Kali praat vanmôre daaroor. Ons kom in baie plekke met verskriklike snaakse kulture, maar weet jy, jy kyk om sy oor, dan weet jy, hy is 'n kind van God. Amen. Hy doen nog steeds, hy sluit hy snaakse dronkie en op een toon deel dag en nacht in, maar hy is kind van God, want hy het Jesus ontvang, die mysterie, die vreugde, ek het 'n broeder hier, die haarkie van Indië, hy weet, ek het 'n broer, ek het soveel baie,
wat een mens kan uitleggen met die vreugde is. En ek glo dat dit gekom in die uitstorting van die Heilige Geest. Tweedens, omdat hy die Heilige Geest oor ons oorvloedig uitgegiet het, is ons nie vriende met die wereld. Ons kan nie twee Here dien. Ek lees vir jou, moet die wereld of die dinge in die wereld lief hê nie. As iemand die wereld lief het, is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wereld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë en die trots van die lewe, is nie van die Vader nie, maar is uit die wereld. En die wereld gaan verby, sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Amen. Nou, baie wil hy die wereld moet begin thuis raak in die kerk. Wat een hartseer situasie. Hulle wil, vir ons is al gesê, moet nie bedreigend preek nie. Nou, daar dop ek die toets. Moet nie beledig nie, daar dop ek weer die toets. Moet nie mense laat skrik nie, daar dop ek weer die toets. En moet nie mense skuldig laat voel nie, daar dop ek om hele mond. Want ek dink, dit is alles elemente van een goeie evangelie boodskap. Misschien nie helemaal. Maar een prediker het en dan gesê, jy loop gevaar vir ernstige eschatologiese gevolge. Vraag van wat beteken, wou jy sê, jy is in gevaar om hel toe te gaan, as jy doodgaan? Hy sê, ja, nou hoekom sê jy dit dan? Daar is die dit is my cheerleid. Daar was paar kere wat ons in ons gemeente is. Ek nie sê pinkster kapajolle gehad het, maar wow, gees het so beweeg. Van buiten af sy het gelijk het met pinkster kapajolle. Want dit jy, een mens, daar is goede wat nie moet oor televisie kom. Wat in een gemeente plaas, wat so krachtig is, maar as jy dit vir die wereld wees, dan maak hulle grap daar. Want dit snak, dit is soos op dag van Pinkster, sê hulle, maar hierdie ouens al gedronk. Nie, dit is maar nie hierdie moer, dit is vol van die Heilige Gees. En nou het ons hierdie, het gebeur het, en kom maar besoekers, snaks, die Heilige Gees werk op snakse manier. En nou gaat die kerk vol van die geest, dit klap aan en dit sing, en dit is halleluja, en dinge gebeur, praat in taal, en sing in taal, uitleg van taal, en profesie, en alles, en dan denk ek, ach, hier, nou, ons krijg so, ons moet mense nodig vir die kerk, en nou het ons een volhuismeeting, en we gaan nooit weer terugkom, volgende sondag, somme sondag aan, nee, volgende sondag, en so het hulle gegroei, die uitstorting van die Heilige Geest, amen. Die mens het tyd gehad om oor die dinge te gesels, want ons het al soeke wonderbaarlike goede gesien. En dan kyk waar is ek nou. Ek kan myself so baie die rede in die was. Die wereld het genoeg gehad van die wereld. Die wereld is vermoeiend, is uitputtend, is vlak, is gevul met leens, gierigheid, korruptie, oppervlakkigheid. Hulle wil die waarheid hê, maar hulle wil het nie vat nie. Die wereld hou ook nie van geesgevulde christene nie. Voor ons is hulle ons een bedreiging. Ek hou een paar keer, hy een keer gaan golf speel, ek kan nie speel, ek gaan een keer aan die vastbord toe wees. En daar is drie ouders wat kom, hulle moet een volbol speel, en dan het nie nog een maaikie, en sê hulle, wil jy my maaikie wees? Ek sê ja, en daar speel ons toe nou, ek wou nie, nou hou hulle aan toe, want ek wil een keer alleen wees. En ja, hierdie ene wat nou my maaikie, hy slaat die bol skeef, en hy praat met die bal. Hy praat in taal met die bal. Nie taal wat ek ken. En nou gesels ons maar so tussen stap na die volgende pykie toe, en daar gaat die bol. Hy praat met die stok, en hy praat. En nou vraag ek my, Johan, wat doen jy? Ek is een evangelist. Ek reis oor die wereld en verkondig Jesus Christus. Ek kon sien, dit het nou nie gewaar gekregen. En maar nou staat hier die bol weer, nou mag hy nie vloek. En nou was een skrikkelijke moeilijke positie. Daar het hou nie van ons nie hoor. Sê, met huwelik receptie,
dan zien ek die verwagte ouens, wanneer loop die pastoor nou na die park? Ja. Dat klop jy. Ja. Ja. Die wereld hou ook nie van geesvervulde Christene nie, en sê, gees gee lewe, en hierdie waarheid is in die gospel van Jesus Christus. Gospel, Godspel, mooi, die lieflikheid van die evangelie van Jesus Christus. So ons werk om vir hierdie wereld Jesus te wys, vir hulle lig te wees, want Jesus het gesê, julle is die lig van die wereld. Derdens, omdat hy die Heilige Gees oor ons oorvloedig uitgegiet het, het ons die woord in ons harte. Ja. Halleluja. Amen. Ek hou van Psalm 103 vers 106, waar hy sê, die woord is een lamp vir my voet. Yes, ja. Hou julle? Ja. Lamp vir my voet. Nie vir my voete nie. Die Engels praat van lamp vir my feet. Maar stap vir stap, voet vir voet, is die seëning van die Here daar. In die evangelies vraag die disciples vir Jesus al die vrae, en hy antwoord met die woord, en hy gee die antwoord. Nou hierna, hierdie wonderlijke uitstorting, is die skare wat nou vir die disciples vraag, en die disciples antwoord met die woord. Daar die omswaai, wat die roeping in die Heilige Gees bring, is asof een wereld nie vir wereld opgaan, en hierdie woord, heel gebrokenheid, het getuig oor die ewige lewe, dit gee hoop om te lewe, en die krag om te oorwin, en dit is nie net in die woord nie, maar dit is in woord, is in krag, is deur die Heilige Gees, in een groot versekering. So het Paulus vir die Thessalonisense kerk gepreek. Wanneer die woord met krag uitgaan, gebeur snaakse dinge. Leonard Raven. Hy preek een dag en Leonard Raven. Hy preek en oor een naweek en so aan. En twee dames kom by hom en sê, Mr. Raven, what an awesome presence of the Holy Spirit. We left church last night very late. We walked up the hill. We did not say each other a word. Normally we talk about all the things for Monday or whatever, but we did not say a word. The only time when we opened our mouths, when we turned our ways, and we bid each other good night. Krag van die Heilige Gees. Die Heilige Gees werk waar mense nie huis toe gaan. Een van ons grootste probleme is die erosie. Amen. Ons kan nie met die oorlosie meedoen. Die Heilige Gees gaan nie met die oorlosie meedoen. Dat is net nie een manier. Dienste waar die kracht van die Gees werkelijk in ons bediening baie krachtig was, was dienste wat 3-4 uur aangaan. Mensen wil nie huis toe gaan. En dan sê, go by your house, jong. Dan vir soos Salomo is die tempel net, toe die vuur afkom, toe die jode, toe bly hulle, hy sê naam vir hulle na 14 dae, ja, ga nou na huis toe, man, ek meen, die ons het allemaal ons jode, hulle soek geld, maar die kracht van die Heilige Gees, kom daar, amen, so my gebed, dat het meer en meer sal gebeur, maar die moderne manier is kort en krachtig, en die moeder daar om gauw met sy boekie gaan rij op die see, as jy wel goed is, is hartseer, woord snij, soos een mes. Jonathan Edwards, is het? Hy preek, sinners in the hands of an angry God. Mense val uit in die gange. Die Great Awakening begin in Engeland, New England. Die woord van God. Dus die woord wat sê, moet nie dwaal nie. Geen oreder of afgoddienaar of egbreker of welisteling of sullebiet of dief of gierigaard of dronkaard of kwaadspreker of rower sal die koninkryk van God beerwe nie. Moenie dit probeer goed praat nie, maar gaan hy aanprys die Here. Maar dieselfde woord gaan nou verder. In vers 11 van 1 Korintiërs 6
Dit was sommige van julle. Dankie. Julle het julle laat afwas. Julle is geheilig. Julle is gereinig en geregverdig in die naam van die Here Jesus Christus en deur die Gees van onze God. Hierdie skrif en die duivel een keer vir my gegee kort na het gered is. Toe voel ek so vol van myself, een bietjie arrogant gewees om te leer die wonderlike dinge wat my gebeur het. En die duivel sê vir my, hey, lees bietjie 1 Korintiërs 6 vers 9 en ek lees moenie dwaal nie. En hy stop my net daar. En ek sê vir die Here, ek het geweet, jy kan my nie vergeet. Die lewe wat ek gelei het, ek het niks om oor trots te wees nie, is akkig. Die Gees sê vir my, die is bietjie verder. En dit was sommige van julle. Ja. Dit was sommige van julle. Ek wonder of jy ook van sommige van julle is. Halleluja. Die woord is nie ingewikkelde redenasies nie. Die woord van God is eenvoudig. Dat hy hem sê, scintillate, scintillate, minute, celestial corpus. Oh, I contemplate the distance of your existence. Laat sy net sê, twinkle, twinkle, little star. I wonder where you are. Ek word een vry messelaar toe ek 21 jaar is. En dieselfde tyd bou ons kerk. Nou help ek die dominee om die preekstoel op te sit, dat ek een bietjie outdoor gedoen. Ons altyd hoop, ek het daarvoor. Sit ons die preekstoel op. En maak my ouderling, 21 jaar. Ek ken die Here nie, se Christen sonder Jesus. En in een van die lang vergaderings, wat op 4 uur nog een keer om een blik verf te koop op nie, toe sê een van die broers, die broer in sy wijk is een vry messelaar, en ek denk dominee was net bietjie moeg, hierdie. Hy sê, man, hy is onmiddellik onder sinsier, hy is weg, hier sit ek. Hoe kan ek dit met ek om al gaan praat? Sê ek vir die dominee, geef my 3 boeken, sê ek het dik. Ek denk 2 is nogal in Engels, 8 vers. En dit is sulke lang woord. Ek het net die inhoud gekyk, toe sien ek, ons gaan nie ver kom. En ek vat die boeken vir hom terug, en ek sê vir hom, sorry dominee, ek kan nie, ek bedank die ouderlingskap, maar ek gaan nie vry my so lang in die land. Baie meer lekker is hier so. En so het my jare aangegaan, en jy het om jaar later, toe ek so 38 jaar oud is, toe gaan ek kerk toe, in Brits, en baie gegaan, die kind, ons die kind is daar om sondagskool toe gevat, en rapport gelees onder die boom. Daai dag gaan ek in hierdie poe door die preek, hond uit die bos teen vrymeselare. Nou is ek al een senior vrymeselare, in die 18e graad. En die ding pla my, hoe kan hy nou so sê? En in daai tyd ontmoet ons vir Hartbeespoort gemeente, Piet Lou en nooi ons uit, met Piet en Enid nooi ons uit na funksie van die kerk, om skypies vertoon, en daar ontmoet ek hierdie man van God, en ek sien hy is anders, ek sien dat Kalle hulle nie anders was, maar ek het omduit anders. Ek sê vir, nou, ek moet met iemand gaan praat, en my bezigheid vou en allerhande dinge gebeur. Ek gaan na hom, ek sê vir hom, broer Ben, of Mr. Ben, ek soek bietjie hulp raad, my lewe loop sleg verkeerd, en ek is vir die messelaar, en hulle soek my nie, of hulle soek my, my kerk soek my nie. En hy sê vir my eenvoudig, ek wil nie veel meer weet van vrymeselaar. Het is nie stel nie baie rechtig aan belang nie, maar ken jy vir Jesus? Ek was nie gewoond om te heil nie. En as jy nie gewoond is om te heil nie, dan is dit my snotty business. En ek het my best probeer om nie te heil nie. Maar hy lees nog die lang lys sondes van die einde van Romeine 3, van Romeine 1. Hy lees hy nou!
Nou lê ek met nou hierdie hele hand voet. En gaan toe huis toe en hulle bid. Wagter na hulle bid skelp vir hierdie twee mense. En nou ja, langs oor die kort, ons kom by die Here uit. Hulle wil ons na die Here. Is iets wat gebeur deur die woord van God. Wat in ons harte uitgestort word. En dit dan wat Jan wat sê, wat het jy toe met vrou Mislaas gedoen? Wat het? Jy met vrou Wat het ek gebeur ten op van die vrou Mislaas uit? Oof, anders dan kan jy... Ja, jy nog steeds, jy is dan nee, ja, ek is nie meer een vrou Mislaas nie, ek is net vry. Ja, ek het toe dadelijk daarna, die geest het my aangeslag. Die geest my verskrikkelijk onmiddellik aangeslag en geroep. En daai vrydag aand, ek dink was die vrydag aand na so hard vir die Here gegee, gaan ek na bed toe, sê ek wil gedoop word. Want toe ek my Bybel nou toe oopmaak, toe sit net water en riviere en doop en al daai goed, en sy het toe ons op pad terug is van die kerk, daai dag wat ons ons hart vir die Here gegee. Sê sy, nee, moet jou nou nooit let nie laat doop nie. En daai dammie. Ek sê, nou gaan nie my daai dammie kry nie. En nou hier kom die skrifte die goed is, en ek sê, vader liefie, ek gaan gedoop word. Nou moet jy verstaan, op daai stadium was ons huwelik gone. Het was net regtig die genade van God. En sy sê, is nie eens een week een Christen, jy lieg alweer vir my. Dit is die waarheid, ek is jammer, maar dit is die waarheid. Op daar op Baldwinstraat en toe oor by die stopstraat kom, toe hoor ek Godse stem, of is dit, gooi uit, en ek weet, en ek gooi sig uit, gooi uit, en ek soek en ek kry die leiter en ek gooi, gooi uit, ek wil gewoon wat, nou het was bykie koel die hand en ek het een baiekie gehad, wat ek laas van te hand gehad, en binnen was een boksie vloekies, en ek gooi uit en ek is verlos, verlos, en wat die vrymeselarij aan betreft, toe gaan ek en ek skryf bedankingsbriewe vir allemaal met een kort getuigenis wat gebeur. Ek het nooit weer van hulle gehoor nie. Ons is goeie vriende uit, wel, met mekaar weer. Maar ek het vry gekom, ek is daar net vry. Want as die Heere jou vry maak, sal wat nie waar het. Hulle sê vir die vrymeselarij, jy sal altyd die vrymeselarij wees. Dit is not true, dit is nie waar nie. Want die kracht van die evangelie, die woord van God, maak het alleen. Nou ja, ons moet seker een bietjie aangaan, nee. En dan, omdat jy die heilige geest oor ons oorvloedig uitgegiet het, het ons vrymoedigheid. Maar die woord is ons nou in ons hart. Ek preek in ons gepreek in Maleisië, ver op noord van Maleisië, by in die klein dorpie met die kerk, en ons is op vliegsoen toe, in Kotobaru, en toe ons daar laag, die vliegtuig is net moslims, moslims, allemaal, net ek en sy, ons is kopperskoos boekant. En toe die vliegtuig land, die klein lichaam, die mense kom maar soms so na die vliegtuig toe, jy weet, om die welkom te sê. Dus die, amper die hele dorp daar, want dit was een pelgrimsgroep wat teruggekom het van Mekka. Ja, en as hulle terugkom van Mekka, dan moet die mense hulle kom verwelkom, weet. En hulle kom verwelkom, en hier staan ek en sy, dis in die huidweef, hier kom my kar, ou, my sê dit, poep, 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 nou maak het, mense moet pad maak vir die kar, ek sê nie, want jou vaar, hy sê, praise the Lord Jesus, praise the Lord Jesus, ja, gaat ons, ek sê vir my, jy, aren't you scared they're going to do something? I said, no, they're giving me a hard time. I'm giving them a hard time. Oh, my boldness that ons God here has been here for lure om mense te konfronteer met die evangelie. En, ek dink misschien ek het nou hier geskrywe van Zambia. En op een stadium, ek weet nie wat die situasie in Zambia nie, maar was baie christelik. President was een Christen, en hy was baie tegen die homoseksuele bedrijf wat aangegaan het in die tijd in verskillende lande. En toe die president die saak met die westerse diplomaat oor dinge, en hy wil die saak van homoseksualiteit wil
Hulle wil hê die wet moet verander. Toe sê hy van neem met huis toe gaan, en kom help ons ekonomies, maar los ons moraliteit. En ek dink is 'n geweldige boldness, want jy weet, Afrika lande is stil, lande raak dit ook maar nie baie ryk seker. Maar daai boldness wat die kerk so kort, wat ons so kort kom, ons het nie genoeg vrymoedigheid om te gesels en te praat nie. En weet jy wat, ons begin in die minderheid te ons raak die bad oudkies, ons al hierdie goed ook aangaan. As jy dit wil goed in vermet, en homoseksualisme aanvaar, is jy die zwart skaap in die saak. Nogal van die kerke word so bedryf. En al daai goed, dit, alles wat regverdig is, verander in onregverdigheid. Die woord vertel ons, dit gaan so wees en dit is so. Ons kort mense, mense soos u en ek, wat skaamteloos is vir hierdie evangelie, wat eintlik 'n bietjie pyn op mense moet behoor. Want dit krap om iewers te, want die Heilige Gees werk. Sien, die Heilige Gees se werk. Maar die Heilige Gees wil ook hê ons moet meer bold wees. Bold wees. Handelinge 4 vers 19. Toe antwoord Petrus en Johannes en sê vir hulle, onthou nou, ons staan daar voor die Joodse raad, nou maar kwart vir hulle. Of dit reg is vir God, voor God om julle meer gehoorsaam te wees as God, moet julle self beslis. Want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en wat ons gehoor het. Mag het met ons so begin raak nie. Dat het hierdie evangelie wat werkelijk vry maak, dat mense werkelijk red van een ewige plek waar die vuur nooit sterf en die wurm nooit sterf en die vuur nooit blus. Dat ons daai boldness sal hê om mense te sien wat verlore is en iets doen aan die saak. Is nie net die pastor of die evangelical department se werk. Is u en my werk. En ek challenge jou daarmee. Elkeen van u het vriende wat nie die Here ken nie. Wat die uitdaging vandag. Jy kan een vriend verloor, maar jy kan iemand in die koninkryk van God inkry. Amen. Wereld, ons is nie meer lief vir die wereld. Ons is nie bang vir die wereld. Ons moet radikaal raak weer vir die dinge van die Heer. Revival, nationaal, kan hier begin, weet jy dit? Ja. Want dit is die rechte wens. Amen. Ons is hier. Ons kan enige plek begin waar die Christene by mekaar is. Amen. En dit begin gewoonlik weer diepe bekering. Diepe bekering is nodig vir die oudste Christen. Moet ons een of ander tyd weer kom by die punt, Jesus sê bekeer dagelijks. Maar waar hy diep deurbraak is, met agonizing gebed, desperaatheid gebore. Want as ek na hierdie land kyk, en raak ek desperaat. Ek kan nie sien wat gaan beter gaan. Misschien is ek negatief, maar ek weet wat kan beter. Ja. Ons kan een verskil. Nou wat nou? Psalm 51 vers 12. Skep vir my een rein hart, o God, en gee op niet in die binneste van my een vaste geest. Gewerp my nie van die aangezig nie, en neem die Heilige Geest nie van my weg nie. Gee my weer die vreugde van u heil. En ondersteun my deur 'n gewillige gees. Ek wil die oortreders u weer leer, dat die sondaars hulle tot u kan bekeer. Psalm 51, Psalm 85, sal u ons nie weer lewend maak, sodat ons in u bly kan wees. Sal u ons nie weer lewend maak. Here, maak ons lewend, maak ons lewend na u woord. Maak ons lewend na u weg. Maak ons lewend na u geregtigheid. Maak ons lewend na u goeie tierenheid. Maak ons lewend na u oordeele. En maak ons lewend volgens u beloftes. In Jesus naam. Amen. Ons buig ons hoofde en dank u. Jesus. Ons kan net vir u vanaand van vanmorgen dankie sê. Volgende. Voor u woord.